Ons weet reeds dat Johannes die een is wat baie praat oor "ek is" wanneer die Here Jesus se uitsprake deur hom aangeteken is. So lees ons in Johannes 8 vers 12: "Ek is die lig vir die wêreld." Kom ons kyk 'n bietjie na hierdie uitspraak van die Here dat hy die lig is vir hierdie wêreld. Ek wil jou graag neem na die skepping van alles. Ons lees dat die heel eerste ding, as ek dit so kan noem, wat God geskep het, lig is. In Genesis 1, die derde vers, lees ons: "Toe het God gesê: Laat daar lig wees, en daar was lig." Nou weer eens, as jy oplettend is, sal jy sien dat die son en die maan is eers op die vierde dag geskep. Daar was dus lig sonder die son, sonder die maan, en daar was lig. Hoe kon dit gebeur? Ek aanvaar daardie lig was reeds die Here Jesus. Ons weet dat hy betrokke was by die skepping, dat hy reeds bestaan het en dat die lig wat die wêreld verlig in wese baie groter is as die son. Baie meer krag het as die son. Baie meer waarde het as byvoorbeeld die son. Want Jesus is die lig vir die wêreld. Nou ons weet dat die son ook daar is en die son met sy wonderlike effek op die mens en die noodsaaklike effek wat die son op lewe het, word eintlik maar net 'n bevestiging van wie Jesus is. Jesus gee lewe. Jesus doen wat niemand anders kan doen nie. Hy is die lig. Meer as net om te onderskei tussen lig en duisternis, word Jesus die lig wat lewe bring, die lig wat krag gee, die lig waarsonder geen mens kan bestaan nie. Jesus sê: "Ek is die lig vir die wêreld." En weet jy wat? Hy gee vir jou en vir my die geleentheid om dieselfde te wees. Ons kan ook lig wees. Trouwens, ons is veronderstel om lig te wees. En ek dink as ons Jesus sou sien as die son, dan is ons die maan. Ons weet dat die maan het nie lig in homself nie. Hy weerkaats maar net die lig van die son. En ek dink ek en jy kan maar tevrede wees. Al weerkaats ons maar net elke dag die ware lig se lig deur ons optrede, deur ons woorde, deur ons ingesteldheid teenoor ander mense. Ons kan ook lig bring in hierdie wêreld. Wat 'n kosbare geleentheid en voorreg. Mooi dag.